Kijk daar, ik dacht van maar nee. En pas zit met die kleine goed allemaal in. Ja. Ik ga daar denken. Nu loopt niet. Junior, moet niet lopen. Ga nou bij opa. Prachtig. Prachtig. Ga nu weer liggen. Ja, die riem open, dan kun je weer zien. En dat is heel hard gemaakt hier. Junior? Wat een meisje die hier. Hallo joh. Baie dankie man. Baie dankie. Dit lijkt me wel een sketsen. Hallo man. Hoe is het? Pieter? Dit is hetzelfde. Baie goed man. Goed om je te zien. Hetzelfde. Net tot voor die kinderen in het zwembad niet. Ja, als we niet die beetje met doen. Ja. Zet hier zo, zet hier. Zet daar. Nee, dat riem daar ook zie je. Ja, daar ons. Hallo Jelle. Quase. Hey baba. Lekker baba. Ga ik dit maar niet Dat is toch niet echt zo zeer hoeveel voor ons gedaan. Nee, maar we gaan nog later praten, maar de keier moest nog. Ik breng nog. Ik heb er gewoon een beetje van excuse me, ik kon dan niet. Chippy, ik heb dus mijn guide gebruikt.
Als je rechts trekt, dan is het Maar daar is ook goed. Ja, maar jeetje, die mensen zijn afweer en vieren. Ja, heb je die net erg Oh, zit dan ja, die eerste en vier. Goed, je rijdt op de brug. Je weet oorzaak al vanochtend weten ze niet. Dus je weer een vieren. Kijk, je kunt het hier zijn paar vingers vieren. Ja. Ik kan door de vieren. Ik heb ook zo'n kom. Dus later besluit ons nog maar hier zo zitten dat je niet drinken. Ons is opgereikt is neer de vieren. Dat is twee bij man. Ja, maar dit is ook niet partij mensen luisteren, partij luisteren. Ja, maar Oma, 91 een van die dae, oma. die boodskap wat my Almal hoor. opgeskryf het is gat oor die rivier en regs begin daar straai met naambord. Oma's op die TV. Ek sê oma's een van die dae 91. Oma's hier, volle swang. Hallo, hoe is dit dan? Kom jy wat hier langs my staan, kom by, ek wil afneem. Ek sê kom even by my dat ek jou afneem. Davy! Nee! Maar jullie bestarig met die vlees, jongens, moet eerst 16 weer. Kan niet nou weer. Jij maar nou. That's Mama, lê met jou gesig aan my toe. Hier is er al daar. Niemand om ons gasten. Hoe lang draai je al, Divan? Ons seker met 3 ure. Is dit? Ja. Ja, 3 uur. Dit er al 6 uur ronddraaien, hè? Ja, ek maak dit op stadig gesit, laat dit 6 ure braai. Voor. Je denkt dat ze nog weer bij die doet. Ja, nee, ek sien dit wel reg. Dit is eintlik nog goed van. Ja. Ik zie daar is inspelen van of zo. Kijk hier eens. Die sterren die kraken. Ek is misschien echt. Het is een fantastisch. Zij van nou niet.
Wie nog die partytjie af van January? Yeah. Veel geluk, lieve Maaitjie, omdat jij verloopt, mag die Here jou sien en nog Kom, wie is nog weer beloning? Je moet nog een ballon krijgen. Die is er van. Als je elektronica, camera's en statistiek niet op. Ja, dat is Weet je nou een heel kaart? Is die zo ja, maar ik zeg als ik weer iets ga
Ja, die lig agter hulle is nie goed nie, hoor. Hy sal net kyk. Heb jy al die maar nee, Oké, maak nou. Dit vat jy net voor. Wil jy nie geneem het hierso nie? Papa even net. Ek. Hæ? Wil maar nie? Ek neem nou maar so lank. Oulik sê dat die dogters. Daar's Die my... dogters nie wag nou asseblief. Ag, ja, ek wou net vir jou gesê het. Kom nader dan. Hallo sussie. Hallo. Hallo jou. Ja. Ek zoom in. Sê net as jy reg is. Al die broekers gewoon toe. Nee, maar. Kom maar staan daar. Broeker in die dooi. Ja, die rugby van die Dis verkeerd om sis. Dis verkeerd om. Maak toe jou mond klop. Ek gaan nie waak te lag want ek kry die vol onder op my te met. Sit net so dat my kamera Hy het geneem. Ja, sit. Dooi kom sit. Wie's dooi? Ja, dis uit. Ons wen. Op jou een. Give my love. Dooi is alright met die dolly. Nou vriende, raai goed dat jou kinders kom. Andrei, goed is ek. Kyk julle kinders by mekaar so brief my ou vriend. Hoor jou broer. Ja, maar bly sit en vra. Hierdie ene. Maar ek kom nie pad jy. Stefan. Ja, ek luister nie. Ja. Slat hom, Boeta, slat hom. Nie bang is om te slat nie, Boeta. Slat. Slat, Boeta, slat. Daar is slat. Slat, Boeta, slat. Slat. Daar sy. Dis speel speel man. Slat. Tanya, jy moet die afneem hoor. Ek heb gehad, kom. Jy moet sê wie dit is. Staan die koeties, moet ek allemaal sê? Ja, julle moet die handdoeke nou afval. Moet ek al die name sê, pa? Van die koeties kinders. Marouda en Devals en Tannie Koetie en Aletsja. Ek ken nie die naam nie. Nog jullie staan nie pad. Oma, hier is Karen. Nog die andere een. Stefan is nie. Dat is een van die tweede. Familie Waper, waar kom nou nog? Wag nog een man wat die is jou. Stefan is die daar. Dit is Kobus, sê nou Kobus so. Dis dat hy sê kom daar nie man, sê ek kyk ons gaan hier vanaf hier. Ons staan nie. Daar is Karen se tweelingseun. Ja, okay. Okay.
Ja, sê, kyk vir ons, kyk vir ons. Kijk bietjie, julle moet lag. Dit is 'n mooi foto. Nou so is en sy vrou. Ook in Maria lê. Sit net so eers, wag eers, sit net so. Ja, dat is geen niks daar nie. En my skoolkind is die baby. Okay. Kom die batterye raak swak. Okay, laat